Vandaag gaan het oor borsels. Ek wil vir julle ietsie mee deel wat ek nou die laaste rukkie begin doen het. Ek het nou soos hierdie borsel en hierdie dingetjie van borsels. En dan het ek een met al my kleintjies in. En dan wat ek sal doen is, ek sal borselvat om gebruik en dan om terugsit tussen al die skoon borsels. En dan het ek agtergekom as, dan naderhand weet ek nie, wat is skoon nie, wat is nie skoon nie, wat is skoon, en dan gebruik ek sommer net elke liewe borsel wat nie eers nodig is nie. So wat ek gedoen het is, ek het nog een containerkie op my kas gesit, wat so lyk, en al die borsels wat ek gebruik is hierso, so vir die week. So einde van die week, dan was ek net hierdie klompie wat daar so is. Ek hoef hier door hierdie blikkie te gaan, en dan hierdie blikkie te gaan, en dan hierdie blikkie daar is nog daar achter. So ek was net wekeliks, sal ek hierdie deep clean en lekker was, en dan hierso is daar nou bietjie onnodige stofjes gekom, het miskien net bietjie met my brush cleaner was, die brush cleaner gebruik om het skoon te maak, en dit het dinge baie makkeliker gemaak, so ek het op die einde van die dag net hierdie ou bakkie om te was en na te kyk. Ek hoop hierdie was helpful vir julle. Laat weet my hier in die comment section hieronder en dankie dat julle hier so was.